Om iemand te vergewe is dieselfde as om 'n gevangene vry te laat. Net om agter te kom jy self die gevangene is wat nou vrygelaat word. My vrou sê toe vir my, hoorie, ek sien jy gaan ten gronde. Hierdie ding is besig om jou totaal en al te vernietig en jy moet die persoon vergewe. En ek sê daar is nie 'n manier nie. Omdat nou is jy bankrot. Nou gaan jy en jou familie deur 'n swaar tyd. Ek het nie 'n werk nie, ek het nie 'n inkomste nie. Ek sit nou op hierdie plot. Toe kom ek agter maar ek kan hierdie goed self ontwerp. Masjiene wat ander ouens invoer, bou jy toe sommer self. So, besluit toe ek wil Amerika toe gaan om te gaan kyk. Sommetjies gemaak en toe weer gegaan en 'n skou gaan reël in Los Angeles, want die produk was nie daar nie. Ek besef maar hier is 'n fenominale mark hiervoor. As 'n jong man nou hier so sit en hy sê vir jou, oom Dirk, sê vir my 'n paar goed oor besigheid. Wat gaan jy vir hom sê? Wat is die gevare? Dis geweldig belangrik. Waar gaan jy die besigheid vestig? Kompetisie wat reeds bestaan. Skryf dit neer, Gerard, dis die belangrike ding.